Wees niet bevrees nie. Vanochtend wil ek vir jy sê, wees niet bevrees nie. Jy sien, ons leven in baie ernstige tye en ons leven met baie bekommernisse wat al buiten die wereld aangaan. Maar ek wil vanochtend vir jy sê, jy sit al met een bekommernis in je hart vanochtend en jy is bevrees. Jy voel bang, jy voel bekommerd, jy weet niet wat jy moet doen dalk in hierdie oomblik nie. Maar ek wil vanochtend jy net bemoedig met die volgende woorde wat sê, wees niet bevrees nie. En ons lees het in Jesaja 41 vers 10 en ek wil het vir jy lees vanochtend, sê jy so, wees niet bevrees nie. Want ek is met jou, kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ondersteun ek jou, met my reddende regterhand. Jy is soveel in hierdie gedeelte wat vir ons een belofte is, wat die Here sê, hy versterk, hy ondersteun jou. Hy is daar vanochtend om u en vir my te ondersteun en te versterk. As ons net die kracht van die Here kan vandag aangryp, as ons het net kan verstaan, dat die selle Gees wat Jesus uit die dood opgewek het, diezelfde kracht wat Jesus uit die dood opgewek het, is hier binnen ons. Hij versterkt ons, hij doet ons aan met kracht, hij ondersteunt ons, hij sê sy reddende regterhand is daar vir ons om ons te help. Jy weet, as ons net sy hand kan aangryp vanoggend en hierdie oggend hier, en dalk sit die daar en die wonder, Here, wat moet ek doen? Gryp die hand van die Here aan. Ek wil jy vanoggend bemoedig, gryp die hand van die Here aan. Hy sê verder ook in Jesaja, in vers 15 sê, want ek, die Heere jou God, gryp jou regterhand aan. Ek wat vir jou sê, wees nie bevrees nie. Ek help jou. Die Heere wil jy vanoggend help. Hy sê vanoggend vir jy, wees nie bevrees nie. Gryp sy regterhand aan vanoggend. As jy daar by die huis sit vanoggend en jy dink by jyself, jy het hierdie bekommernis in jy hart, jy hart voel swaar, jy voel moedeloos, jy voel moeg vanoggend, jy weet nie wat, waar die uitkomste gaan wees nie, of wat gaan gebeur nie. Jy sit met soveel gedagtes van die eie vanoggend, wil ek vandag vir jy kom sê, ek vernuwe jy gedagtes met hierdie woorde van Jesus, wat hy hier in Jesaja vir ons gee. Die woord van die Here sê duidelik hier so, hy sê, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, as jy vanoggend so angstig om jou rond kyk, wil ek vanoggend vir jou sê, wees nie bevrees nie, want hy sê so, ek sal jou help, ek sal met jou wees, ek sal jou ondersteun, ek sal vir die kracht en die ondersteuning gee wat jy nodig het vanoggend, want ek is jou God. Dit is wat die Heere vanoggend vir een van my sê, ons het nie nodig om bevrees te wees nie, kom ons kry ons op die Heere, kom ons vestig ons op die Heere, vat hierdie gedeelte vast in die woord van die Heere, Jesaja 41 vers 10 en vers 15, kom ons weet dat die Heere is ons helper, hy is die een wat ons gaan help in hierdie tye wat voorlê, hy is die een wat ons nou help met ons probleme wat ons dalk nou mee sit vanoggend, jy sit dalk met groot bekommernisse, dalk oor kinders,